deel van 'n mens se lewe. Musiek set amper die toon van hoe jy voel. As jy in 'n restaurant instap of in 'n plek instap en die musiek is te hard en te raserig, dan voel jy sommer klaar angstig. Of as jy bly is en jy luister 'n lied waarmee jy saam kan sing, is dit iets waar jy saam met ander mense kan voel hoe jy ook in die wêreld voel. Nou vanoggend wil ek vir jou vra, hoe klink jou lied op die oomblik? Hoe klink jou lied van jou dag as jy moet sê, dit is hoe ek op die oomblik voel? Is dit 'n opgewonde liedjie wat jy hard kan saam sing? Is dit dalk 'n somber liedjie wat sag is, wat dalk hartseer is? Wat 'n lied is in jou hart? Vanoggend kyk ons na Psalm 13. En hierdie lied is ook 'n klaaglied. Hierdie gedig begin deur te sê: "Hoe lank nog, Here, gaan U my vir altyd vergeet? Hoe lank nog gaan U my gesig teen U draai?" Hierdie digter is diep hartseer. Hy voel stoksiel alleen. Hy gaan verder aan deur te sê: "Sien my tog raak. Antwoord my, Here, my God. Verlig tog my oë." Hierdie is so mooi. Hierdie digter sê nie hy sê eers hy's verlate, maar daarna hou hy aan na God toe gryp. Hy hou aan bid en hy hou aan vir God sê: "Here, verlig my oë." Amper om te sê, laat ek U weer kan sien. En op die einde is hierdie lied dan 'n lied van blydskap. Maar ek, op U troue liefde vertrou ek. My hart wil juig oor U verlossing. Ek wil vir die Here sing omdat hy aan my goed gedoen het. Nou ek dink in hierdie kort klein psalm som dit amper 'n mens se hele lewe op. Soms het ons 'n lied van blydskap en prys in ons hart. Maar daar's ook tye wat ons 'n ander tipe lied sing, 'n klaaglied, 'n lied van swaar kry en seer. Nou Dietrich Bonhoeffer het dit vir my so mooi verduidelik. Hy was ook 'n baie bekende pianis gewees en die van julle wat baie goed is in musiek en ook spesifiek in instrumente wat in 'n orkes gespeel word, sal die term quantum furnus ken. Nou daardie is een noot wat jy speel. En in die begin van hierdie melodie wat jy speel, wat die hele orkes saam speel, is daar een noot of twee note wat aanhoudend dieselfde bly deur die hele orkes deur. En wat hierdie wys is, maak nie saak of dit blydskap of 'n sagte, meer dramatiese deel van die orkes se opvoering is nie. Daar's een melodie, een noot wat konstant dieselfde bly. En Bonhoeffer sê, God is ons quantum furnus. God moet altyd daardie een ding wees wat jy aan kan vashou, wat jy weet nooit sal verander nie. Want as jy aan hom kan vashou, as jy weet dis die een ding wat nooit verander nie, dan maak dit die ander dele of die ander liedere wat jy sing dalk anders. Want dan doen jy dit uit 'n plek van veiligheid en die wete dat God nooit verander nie.